In die evangelies, soos hier in Markus, lees ons baie van die mense wat Jesus se hulp gevra het, se gesindheid. In Markus se eerste 7 hoofstukke is daar nie minder nie as 14 interaksies, waar mense het sy individue of groepe en selfs skares van duisende na Jesus toe gekom het. Van 'n hele aantal het ons gelees dat hulle of voor hom kom kniel het of voor sy voete neergeval het. Party het hom gesmeek vir hulp, en sommige het namens hulle vriende of familie in nood gesmeek. In Markus 6 vers 56 het ons gelees, waar hy ook al in gehuggies of in dorpe of op plase gekom het, het hulle die siekes op die markpleine neergesit en hom gesmeek, dat die siekes selfs net die soem van sy bokkleed kon aanraak. Vroeger was daar die vrou wat al 12 jaar lang siek was, sy het deur die skare gebeur, van agteraf gekom en aan Jesus se bokkleed geraak, want het sy gesê, as ek maar net aan sy bokkleed kan raak, sal ek gesond word. Net maandag nog het ons gelees van die Griekse ma, wat vir haar dogtertjie kom hulp vra het en bely het dat sy bereid is om tevrede te wees met die krummels genade wat oorbly as Jesus haar asseblief net sal help. En telkens sien ons Jesus se hart. Al sê hy dit nie elke keer hardop in soveel woorde nie, maar soos vir die melaatse daar in hoofstuk 1, sê Jesus, wanneer iemand om hulp vra, ek wil jou help. Wat aangrypend is, is die mense se dankbaarheid en hulle reaksie. Ons het gelees hoe dat hulle een van 2 reaksies gehad het. Markus skryf of hulle was verbaas, of hulle was uitermate verbaas, en dan natuurlik dat niemand kon stil bly oor wat Jesus vir hulle gedoen het nie. Al het hy hulle ook uitdruklik beveel om vir niemand daarvan te vertel nie. Maar wat my pla, is dat ons nooit weer van daardie mense lees nie. Nou, ek verstaan dat Jesus 'n reisende prediker en geneeser was. Alhoewel Kapernaum soort van as sy tuisbasis gedien het, onthou ons tog dat hy nooit baie lank in een plek vertoef het nie. In Markus 5 het ons wel gelees van die man wat met baie geeste beset was, en homself legio of legioen genoem het. En na sy bevryding lees ons in vers 18 en 19, dat toe Jesus in die boot klim, het die man hom gesmeek of hy by Jesus kon bly, maar Jesus het hom nie toegelaat nie. Hy het hom teruggestuur huis toe. Jesus het wel sy 12 apostels of disippels en 'n klompie vroue gehad wat hom voltyds gevolg het. Soms voel dit vir my net so bietjie of die ander mense hom misbruik of wel gebruik het. Nou natuurlik kon elkeen van hulle hom nie voltyds volg nie. Hy het dit ook nie verwag nie. Maar wat ons hieruit moet leer, ons moet eerder soos die disippels wees. Ons moet by hom bly, in Jesus se skaduwee, in sy voetspore. Ons mag hom nie net gebruik wanneer ons in die moeilikheid is of wanneer ons eie plannetjies nie meer wil uitwerk nie. Jesus mag nooit vir jou soos die noodwiel, die spaarwiel in jou motor se kattebak wees, waarna jy net gryp in 'n krisis nie. Hy wil jou help, want hy het jou lief. Eer hom, volg hom, daagliks, oral en altyd. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons ook 'n ander soort verhouding met U het, en dat ons nie net een keer voor U kom kniel vir genesing of bevryding nie, maar dat ons die voorreg het om in 'n permanente verhouding met U te wees. Dankie dat U altyd by my is, elke dag, en dat ek in U skaduwee, in U voetspore mag wees. Ek wil by U leer, ek wil U volg, ek wil U dien. Wys my elke dag hoe om dit te doen. Ek bid dit in U naam. Amen.